Daar niks in hierdie wereld wat ons hierdie woord voor kan toeskryf behalwe aan U nie. Heere, ons dankie dat U 'n awesome God is. Ons dankie dat U ons God is. Heere, ons aanbid U vanmôre en sê vir U so dankie dat ons hierdie diens vandag by mekaar kan wees. Heere, en dit gaan net oor U. Dit gaan oor niemand nie, behalwe oor Jesus, die Seun van God en die Heilige Gees, wat ons kom besoek. Ons dankie vanmôre. Vader, word nou verheerlik. Elkeen wat hierdie boodskap hoor, elkeen wat dalk live kyk, Here, dat hierdie boodskap mense sal bereik, wie se lewens verander sal word, mense wat vanmôre kan besef, Here, dat U hulle so lief. Ons wil vanmôre net ons harte oopmaak. Ons wil vanmôre ons gees oopmaak. En ons wil sê, kom vanmôre. Kom vanmôre, Gees van God. Kom vanmôre, awesome God. Kom vanmôre. Werk deur. Werk deur vanmôre. Kom, ons sing hom nog 'n keer so saam. Ons aanbid U. Heer, ons aanbid U en ons prys U naam. Word verheerlik, asemrowende God. Alfa Omega, begin en die einde, groot almagtig. God almagtig, kom vanmôre. Word verheerlik. Ons eer U vanmôre. Word verheerlik. Word verheerlik vanmôre in ons midde. Here, raak vanmôre elkeen aan. Versterk vanmôre elkeen. Here, maak gesond vanmôre. Maak heel vanmôre. Maak vry. Doen dit vanmôre, Here. Kom besoek ons deur die Gees. Kirabanda rababasitianda. Eer aan God. Verheerlik Vader in Jesus naam. Amen en amen. U kan die sitplek neem. Is amper moeilik om te gaan sit nadat die Gees van die Here so intens teenwoordig is in ons midde. En ons is so dankbaar daarvoor. Want wat is die mens dat U aan hom dink? Die mense kan dat U hom besoek. Ons is so bevoorreg. En ek wil vanmôre vir u sê, ontvang wat die Gees van die Here vir u wil doen. Partykeer beplan ons 'n diens, ons het 'n idee waartoe ons moet beweeg, maar ons is altyd oop vir die Heilige Gees om ons enige tyd te lei soos wat hy wil. En dan maak dit nie saak nie as die Here vir my sê, "Jaak, jy preek nie," dan preek ek nie. Want ons doen wat die Here wil hê en nie wat 'n mens wil hê nie. So ek wil vir u vra, stel jouself oop dat die Heilige Gees sy doel bereik. Ek wil u ook vra om u diens te share. U wat kan, share hierdie boodskap. Ek sien ongelukkig, en skuis, ek wil daarby stil staan, is daar verskriklik baie scams en goed op die Facebook wat maak dat ons views baie afneem en baie mense kom nie meer op ons goed nie. Hulle sê net, hulle sien dit nie meer nie.
want daar is een nieuwe systeem en jy moet nou betaal en advertenties gooi, want dit raak ook nou ons maar een geldmaak story. Maar op die einde van die dag, hier is die evangelie en ons gaan om uitdra en die Heere gaan mense bereik recht oor die wereld soos hy reeds doen, sê amen. Prijs de Lord, dis waar oor het gaan, so kom ons share, zodat die woord kan uitgaan, want het gaan oor Jezus en oor hom alleen, dit gaan nie oor een mens nie, en dit gaan beslis nie oor my nie. Amen. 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 Nou, ek wil vanmorgen, kijk aan oulike ou, hoe is ek? Ek wil vanmorgen met die deel oor die thema wat die Heere my gegee het, pas op vir die slang. Sê bykie vir een langs jou, pas op vir die slang. Kijk, partij mense sê om soms uit, pas op vir die slang. Ok, kom ek lees vir jy gedeelte wat die Heere vir my gegee het. Baie bekende gedeelte die woord van die Heere, ek dink ons allemaal het om amper gelees, want wanneer ons moest begin Bybel lees en begin ons by Genesis, en nou die deel behoort ons daarom nog te gehaal het, want dit is nog voor Exodus. Ok, kom ons kyk, Genesis 3, ek gaan lees vers 1 tot 4, 6 tot 7, vers 9, en dan 11 tot 13, ek lees sy ou vertaling, hy sê, maar die slang was listiger as al die dieren van die veld, wat die Heere God gemaakt het, en hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie, kyk hoe kom draai die woord, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie, en die vrou antwoord die slang, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag nie daarvan eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Kom ons stop gauw vannacht daar. Kijk hoe draai die duivel die ding. Is dit so, julle mag nie eet van hierdie vrugte van die bome van die tuin nie? Sy sê, nee, ons mag nie van eet. Ons mag net nie van daai spesifieke boom eet nie. So dat is al hierdie ander om van te geniet. Net by die boom wegblij. Manne, hoekom werk het so, dan raak ou lis vir die een ding wat jy nie mag doen nie. Sê bykie, Eina, jy wat saam my skuldig is, kom sê, Eina, jo, kyk, ek wil nou nie myself weggeen nie, maar ek het ook daarom al gehoor, daar is een liedjie wat praat van hierdie vrugte, nee, die verbode vrugte. Nou, daar is nou ander vrugte. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat hy lus was vir die oë. Ja, een boom wat een mens kan begeer om verstand te verkry. Ja, en sy neem van sy vrugte en eet, en gee ook aan haar man by haar, en hy het geëet. Nou, ek wil nou nie daarby stilstaan, maar is interessant hoekom sy lus was vir die boom, nee. As een paar wat my gevolg het, want dan kan sy verstand kry. As een paar wat het vang, daar is so'n bykie humor in die Bybel ook, maar dis die ware is wat hier staan, ek haal hom net uit context uit, die mans ook, dis ook om my saam geëet het, voordat die vrouwens kwaad is vir my. Toe gaan al twee sy oë oop, en hulle word gewaar, dat hulle naak is, en hulle het vyeblare aan mekaar gewerk, en vir hulle skorte gemaak. Toe roep die Heere God na die mens en sê vir hom, waar is jy? En hy sê, natuurlijk die verste sin praat van, nee, ons het besef ons is naak. En hy sê, wie het jou te kenne gegee dat jylle naak is? Het jy geëet van die boom waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie? En hier sien ek ons so mooi, hier so in 2023. En die mens antwoord, dit was nou die man in die tyd. Adam, ek gaan nie een nieuwe fight begin nie. En die mens antwoord, die vrou wat jy my gegee het om by my te wees, sy het my van die boom gegee en ek het geëet. Is hier die vrou se skuld? Ek was alleen nie, ek het my gedra, toe maak jy nou nog een vrou en of een vrou vir my en nou kyk nou wat gaan nou aan. Dis die vrou se skuld. Kyk bykie vir die vrou, sy is jou skuld. Nou kom ons gaan aan. Daarop sê die Heere aan die vrou, wat het jy nou gedoen? Wat het jy nou gedoen? Die vrou antwoord, die slang het my bedrieg en ek het geëet. Sê bykie vir die slang, jy het my bedrieg. Al die vrouwen, sê vir die slang, jy het my bedrieg.
Man, sê dit maar samen, het klink net beter. Slang, jy het ons bedrieg. Nou, ek smaal, want hier so baie om oor baie te gesels in hierdie gedeelte. Ek kan vir julle week aan een preek, net oor hierdie gedeelte. Hier is vir my baie humor in. En ek, as ou het bykie buiten komt, ek sal, kyk, kom ek sê gauw vir iets. Nee, julle het allemaal daarom, julle sal het hou as ek gauw vir julle iets net so bykie lig sê, tong in die kies. By geleentheid, toe stel ek ook met een van die vrouwens wat die mans probeer op hulle plek sit en ek haal hierdie skrif van aan wat hy praat van die mens en sy vrou. Nutteloos om te sê, ek was in 'n tamelike fight geweest. Die mannen, maar gelukkig later toe Jesus kom, toe verander hy die titel van die vrou. Daar is baie plekke in die woord in die Ou Testament waar jy gaan kyk waar hulle nie van die vrou of van die dogters praat nie. Hulle sal sê die seuns wat hierdie ou gehad het, hulle meld nie die dogters nie, hulle was wel dogters, maar hulle was net nie melding van hulle gemaakt nie, omdat die vrouse waarde baie swak was in die Ou Testament, as ek het so kan stel. En vandag nog, onder sekere moslim gelowe, is die vrouse waarde is baie swak, maar toe Jesus gekom het, toe verander hy het, nou sê, daar is nie meer man en vrou nie, daar is nie meer jood en griek nie, ons is allemaal een onder hom. Daardoor sê hy nie, ons is nou allemaal dits nie, hy sê net, ons is allemaal een onder hom, die man is nie meer die baas, nie. Kyk, my vrou sê wel, ek is die kop, maar sy sê nek, sy draai my precies waar sy my wil hê. So, ek wil nou vir jou sê, so allemaal van ons staan onder God, en jy het vrymoedigheid om met die Here te kan praat, jy is iets vir hom werd, amen, man sê net vir jou vrou, jy is nie so bad nie, ek like jou, want jy het nou nog gesê, is haar skuld, is enigste plek in jou hele huwelik waar jy mag gesê, dis haar skuld is hier in die kerk, en nou voordat haar huismoeles is, het ons daarom oorgesê, dis die slangse skuld, amen. Nou, as ons gaan kyk na hierdie gedeelte, gaan ons sien dat God het 'n tuin voorberei, God het iets so spesiaals in plek gehad vir die mens, hy het hier die tuin van Eden gemaakt, hier die spesiale plek, en hy wou gehad dat die mens moet daar bly en ons kon eet en hulle kon het geniet, en alles sou fantasties loop, maar ongelukkig is die mens so dat genoeg is nog nooit genoeg nie. Eina, sê bykie, genoeg is nog nooit genoeg nie. Dit het ons seker die laaste tyd met COVID besef, met al hierdie geld scams wat mense so baie geld verloor het. Eina, want dit wat ek het, wou ek meer hê, want ek is bang het raak op, genoeg was nie genoeg nie, nou het ek niks. Eina, ok, ek het dit ook pakslaag gekry en van dit, so ek weet hoe dit is. Want die Here sorg vir ons. God is my provider. Maar wanneer ek mense vertrou, was daar slang by, en die slang het my die tuin uit verwyder. Nou kom ons kyk hier, en ek sien God het so mooi plan gehad vir hulle, maar omdat genoeg nie genoeg was nie, en hierdie vrou luister nou hier na die slang, nou ek wil nou vir jou sê, ja, party vrou, dalk as die slang hier staan, die man verskyn, die dalk was dit dan 'n ander saak. Nou, ek wou sê, dit kan wees, kan ek nog iets met tongentjies vir julle sê? Ons is gelukkig bewus, dat Adam en Eva, of ongelukkig bewus, Adam en Eva was die Chinese, en die anders het hulle die slang geëet en appel gelos. Nou, ek wil vanmôre vir julle sê, dat nou het die slang kans gehad om te praat. Nou praat hierdie slang, nou dit was 'n fantastiese dier volgens die woord van Here. Een slang het in die tyd het op sy stert geloop, so het regop geloop. Party slange doen het nou nog as jy oor omry of om seer maak of as hy bedreig is vir 'n oomblik, kan party slange opstaan tot en met 1,5-2 meter in die lig opstaan. Nou moet jy jou verbeel as hier klomp slange ooral so regop loop, dan sou jy weet, hierdie deel was die slang en die kant was die mense. Ek sê mos vir julle, enigste slang wat ek nou al geleer het om nie voor bang te wees, maar dis net as ek sien hy lê doodstil is die tuinslang. Nou kyk ek nou na hierdie slang en nou verbeel jou nou net hierdie ding. Hier begin die slang praat. Dis genoeg vir enige normale mens om 'n bietjie te hardloop. Nou kom hierdie slang, hy praat met Eva, hy sê van, nee man, hoekom mag julle nie eet van hierdie bome nie? Sy sê, nee ons mag, maar net nie van daai ene nie. Is al hierdie wat hulle kon geniet het. Hulle moes net by een ietsie wegbly. Omdat God geweet het, dit gaan lei tot hulle val. Nie omdat hy hulle het nie gun om het te eet nie.
Hy het geweet, hulle is nie gereed vir wat het inhou nie. En op einde van die dag, toe sien sy, joh man, hier lyk nogal lekker. Want nou is hier die verkeerde saaikie in haar kop geplant, nee. Sy het daar weggeloop en eers sê, nee, ons gaan nie. Toe begin sy, joh, hier lyk nogal lekker hier die dingetjie. Toe sy weer so voorby stap, toe sê sy, is nou soke tyd, laat ons proe. En sy vat die hap van die vrug en so gaan sy oor en sy gee dit vir haar man ook. En skielik bevind hulle hulle naak. Nou ek wil vir u vra vandag, volk van Here, hoeveel keer het God met elkeen van ons so mooi plan gehad, so fantastiese idee, maar daar kom 'n slang wat 'n verkeerde gedagte by jou opwek. Jy het al hierdie mooi wat jy kan geniet as jy die Here dien. Maar hy sê, nee, maar kyk bietjie daar. Jy het die prachtigste vroukie by die huis, maar kyk so bietjie die sekretaressekie daar. Jy het alles wat jy wil hee, maar ach, ek moet net hierdie kar ook koop, of ek moet net hierdie ding ook doen, of ek moet net dat ook doen. En hy begin een gedagte by jou opwek. En die gedagte waaraan jy toegee, haal jou vir 'n oomblik uit Godse plan uit. Hoeveel van ons het dit mee goed gegaan en ek maak 'n verkeerde besluit, want ek weet ek het ook 'n goeie werk gehad, maar skielik voel ek, maar hier is ons nou 'n beter geleentheid, en toe jy dit vat, toe werk het nie uit nie. Sal mense met wie sulke goed al gebeur het. Dis 'n paar hande, ek praat vanmôre iets wat ons allemaal van weet. Hoeveel keer ry my karretjie eintlik heel goed, maar ek dink, man, die blinkerwiele gaan mooier lyk. En dan koop ek dit. Ek koop vir my vrou, ach vir my vrou, vir my dogter, my tweede vrou. Ek koop vir my dogter so tyd terug, so bietjie meer as 'n jaar terug, koop ek vir 'n Mini Cooper. Sy wil ons nou aanhou, sy soek 'n Mini Cooper. Nou kyk ons ook maar volgens die budget, 'n ouerigere eenetjie, maar hy is daarom, hy kan al ry. En nou sien ons nie hierdie Mini Cooper S. Man, alles is prachtig in die karretjie, hy lyk op die oog baie mooi. Vir my, die voordeel is ek tan beide arms. Hy is so klein, as ek so sit, dan steek al twee my arms uit. Maar, dis 'n oulike karretjie, maar ek sê vir my kind, dis nie die regte karretjie vir jou nie. Die karretjie gee moeilikheid. Kom ons kyk vir jou vir ietsie wat betroubaar is. En, nee pa, ek soek die een. Ek soek die een. Ek soek 'n Mini Cooper. Hoe sê ek my kind, ek soek ook baie dinge en ek soek ook 'n Ferrari en alles wat mooi is, maar ek besef ek kan nie dit nou doen nie en dit gaan nie werk nie, so kom ons los en ek probeer haar nou leer. Maar ek weet mos, ek was ook haar ouderdom. Nou los sy partykie en toe is die pa se kop nou ongelukkig meer weer op die Mini Cooper, want ek wil my kind se hart bly maak. Maar ek weet volgens my verstand, is nou nie die beste karretjie vir hom te koop nie, veral nie as jy moet ouer koop nie. Hoe lang story kort te maak en die dag breek aan dat ek my kind se hartjie bly maak. En ek koop die ou Mini Cooperkie en ons gaan toets bestuur om daar in George en hy lyk al te lekker. Staamlike situasie vir my. Kyk, ek vou my op soos 'n knipmes om in te klim. Nou is ek binne. Die vrou bestuur terug my ander kar, ek en Toinette bestuur my Mini. Nou toets ons om en daarna sê ek van wag, ry julle huis toe. Ons kom hier aan, ons ry om net van George af tot hierso in Monte Cristo. Ek sê nie, ek gaan net gou saam met jou draai ry my kind, dat ons gou voel wat maak hierdie karretjie. Hy is mos nou 'n sport, so ons moet nou net kyk of hy spin tot in derde rap. Nee, ek terg, ek spin nie, maar ons. Toe ek net by ons op die highway klim, toe gaan die engine. Ek het hom gery van George af tot in Mosselbaai, toe ek op die highway klim, toe gaan die engine. En ja, net loos om te sê, is meer as 'n jaar, is nog steeds sukkel ek met hom in Korko, het gaan iets op hom. Nou ek wil vir een ding sê uit dit uit. Daar's baie dinge wat jy wil hê, maar is nie noodwendig God se plan vir jou nie. En omdat jy besluit ek sal dit doen, want ons het ook 'n keuse en 'n reg, en ons het ook ons eie ek en my eie maniertjies, gaan ek en ek doen dit, nou kry ek pak sla. Here, maar hoekom gebeur dit? Here, hoekom straf jy my? Die Here het niks met dit uit te waai nie. Ek het daai besluit gemaak, nadat ek geweet het my verstand sê vir my iets anders is beter. Nou, hoeveel keer doen ons dit in ons lewe? Ons maak 'n verkeerde besluit, terwyl ons weet wat die regte besluit. En op die einde van die dag, wat gebeur nou? Nou werk dinge nie uit nie, ons sê ons, Here, maar waar is u? Hoekom doen u dit?
Ons sit in die lewe, ek het 'n besluit geneem om in 'n huwelik te gaan, ek was verlief of ek het 'n boyfriend of 'n girlfriend gekry en dalk teen nog by 'n verkeerde plek ook. En nou werk my huwelik nie of ek word geslaan of ek word mishandel of iets gaan fout met my en nou wil ek vra, Here, waar's u? Het ek God geraadpleeg voordat ek het gedoen het? Want as ek God geraadpleeg het, mag ek God vra hoekom? Maar as ek hom nie geraadpleeg het nie, mag ek hom nie vra hoekom nie, want dan sit nie regverdig nie, stem nie saam met my. Nou gaan dinge fout. Finansieel, as gevolg van my eie besluite, het ek, Jackpot Gieter, baie swaar gekry. Ek het emosioneel, as gevolg van my eie keuses, baie swaar gekry. Ek het geestelik as gevolg van my eie besluite baie swaar gekry. Ek het op elke gebied van my lewe as gevolg van my eie besluite swaar gekry. Met wie dit al so gegaan? Almal van u. Nou vra ek vanmôre vir u, hier kom Eva en as gevolg van haar eie besluit gebeur dit. En nou is dit baie maklik. Adam, nee, dis hierdie vrou wat u my gegee het. Nee man, hierdie vrou, ek sou dit nie doen as dit nie vir haar was nie. Hy het sy eie keuse gehad, hy kon nie gesê het. Daar is nie een verskoning nie. Sy sê nou weer, nee, dis die slang. Hy slang, dink, ek krul seker so en ek krul op en dink, wat nou, nou krijg ek die moeilikheid. En toe die slang nou klaas, toe dink ek, kyk, hy ook seker rond, hy sê, dis die duivel. Want hy moes ook seker sê wie is dit. So op die einde van die dag wat ek vir jou daardoor wil sê, elkeen wys elke keer is iemand anders se skuld. Hoeveel van ons gaan deur 'n moeilike tyd, maar ons wys vingers vir iemand anders? Eina, dinge gaan fout in my lewe, nou is dit vinnig om vingers te wys, maar ek het 'n gesonde verstand, ek moes 'n besluit gemaak het. As die ou vir my op Facebook sê, hoor ek jou 10.000 steen het van my WhatsApp, moet ek my eie gesonde verstand gebruik, wie gee 10.000 weg vir elke ou? Nou as ek al na geld verloor, is dit nie pastoor se skuld nie, en is ook nie die Here se skuld nie, dis my skuld, want ek het nie die bietjie wat ek het gebruik nie. Want ongelukkig moet jy nou onthou, ons het nou nie meer verskoning soos Eva, wat sê sy het nie verstand gehad voor die tyd nie. Sy het reeds van die boom geëet, so die verstand was reeds binne haar, en so het dit afgegaan met die geslag tot waar ons nou is. So ons het allemaal verstand. Amen. Het jy al nooit so daaraan gedink? So vrou, jou man het bietjie verstand. Wees dankbaar. Man, jou vrou het ook verstand, want Eva het van die boom geëet. Nou wil ek vir jou sê, nou dat die verstand daar is, en ons het logika, moet ek mooi ding voordat ek iets doen. En skies, dit klink nou snaaks, maar hier is baie belangrik om hier te snap. Want hoeveel van ons het seer gekry in ons lewe, en nou sê die Here se skuld. Dis nie God se skuld nie. Ek wil vir jy vandag iets baie mooi sê, en ek wil duidelik vir jy sê, uit die woord van die Here, die Here se plan en gedagtes vir jou, is laat het moet goed gaan met jou. Maar omdat ons eie besluit te maak, gaan het nie so goed met ons nie. Daarom sukkel ons financieel, daarom sukkel ons emosioneel, daarom sukkel ons geestelik, daarom sukkel ons op baie gebiede. Baie mense sit in groot omstandighede in hulle huwelike, baie mense sit in groot omstandighede na 'n huwelik wat dalk opgebreek is, wat hulle sê, spyt is 'n goeie ding, maar hy kom te laat, almal is saam met my daar. Mooi, nou ek wil nou vir jy sê, as Eva geweet het wat gaan gebeur, het sy 10-10-1 vir jy slang gesê, laat jy gaan. Dan het sy nie na hom geluister nie. Maar ons maak fout, en wat ek vandag met julle wil praat, die hoofdeel van hierdie boodskap wat die Here my gee het, is nie om die uit te trap vir al die fout wat ons maak nie. Ek is wel iemand wat baie sterk staan vir hand in eie boesem steek en erken ek maak 'n fout. Ek is iemand wat daarin glo. Ek glo die eerste stap vir enige iemand om gesond te word of genees te word, is ek moet eerst erken dat ek is 'n sondaar en ek maak fout. Ek kan jou nie help vir bevryding nie, ek kan jou nie help vir berading nie, ek kan jou met niks help, as jy nie erken, jy het ook 'n fout nie. Amen? Kom ons sê saam, Eina, Eina! So, is hoekom ek nou begin het by die deel waar ons skuldig is. Nou wil ek verder gaan. As gevolg van wat gebeur het, die Here toegesê, julle mannetjies, julle drie, kom ek gesels gou met julle slang, jy sal op die grond seil, jy sal stof eet, en dan gaan jy vyandskap hê met die mensdom wat gebore gaan word. Jy sal hulle wil pik, en hulle gaan jou kop vermorsel. En daarom vermorsel ons hulle koppe, en daarom pik hulle ons. Nou daardoor sê ek nie met almal se koppe vermorsel nie, mense, as jy hulle slange kry, bel vir Dion, want hy huil as jy hulle slang doodmaak.
hy is baie lief vir slange en hy vang hulle graag, hy was jare in die brandweer. Nou ek wil nou vir jy sê, is 'n pragtige dier, maar ja, as hy in my pad is, gaan ek definitief nie met hom kerk hou nie. Nou wil ek vir jou ander ding sê, toe sê hy vir die vrou, jy gaan nou met smarte kinders baar, en vir die man het hy gesê, jy gaan nou deur die sweet van jou aangesig jou brood verdien, soos ek vanmôre sweet, sien julle. So, nou wil ek vir jy sê, en elkeen kry toe sy straf, maar daar is 'n belangrike ding wat ek nou vir jy wil sê. En ek wil hê, moet my mooi hoor en vra Here help my om mooi te luister. God het hulle nie weggestoot vir ewig nie. Ons voel, ons maak 'n fout. Daarom het God my weggestoot. Ek wil vanmôre vir jou sê, God stoot jou nie weg oor 'n fout wat jy maak nie. God stoot jou nie weg, omdat jy 'n fout begaan het nie. Ongelukkig is daar partykeer 'n prys wat jy betaal, nie deur die Here bepaal nie, deur die land of deur die owerheid of deur die omstandighede, maar God is getrou en regverdig om jou daardeur te dra, as jy by sy voete gaan bly, maar God wil nie hê, dit moet met jou swaar gaan nie, God wil nie hê, jy moet nou vernietig wees, omdat jy nie geluister het nie, sy genade is vir jou en vir my genoeg, sê amen. Maar die duivel kom nou en sê, jy het 'n fout begaan, is nou verby. Is nou verby. Jy kan nou maar vergeet, dis verby met jou. Dis nou klaar praat met jou, want jy het 'n fout begaan. Hy werk op daai deel van ons, 'n skuldgevoel. Het jy dit al ervaar, daai skuldgevoel? Daai skuldgevoel, Here, ek kan nie bid nie, want ek het dit ons nou gedoen. Ek het nie vrymoedigheid nie, ek kan definitief, pastoor, jy moet maar vir my bid, want ek het fout. Ek wil nou vir jou sê, die Here het gekom vir hulle wat fout het. Die Here het gekom om te red wie verlore was. Die Here het gekom om die blindes te laat sien, om die dowes te laat hoor, om die krepeles te laat loop. Hy het gekom om ons lewens te verander, sê amen. Hy het nie gekom vir die heiliges nie. God het gekom om hulle wat siek is, gesond te maak. En ek wil vanmôre vir jou sê, die vyand boelie jou nou al vir jare oor 'n fout wat jy begaan het. Hy boelie jou vir jare en sê, ja, jy kom deur 'n egskeiding, jy mag nie vir God werk nie, want die ou kerk het dit vir jou gesê. Ek sê vanmôre vir jou, hoor die woord van die Here, God gaan jou gebruik kragtig om ander mense te help. Hou op, laat die mense vir jou bepaal wat jy mag en nie mag nie. Dit maak saak wat God sê en nie wat die mens sê nie. Maar ek was 'n dwelmverslaafde. Ek wil nou vir jou sê, dis fantasties. Dis fantasties dat jy 'n dwelmverslaafde was, want ek was nie een nie, so hoe gaan ek ou help wat dit doen? Jy gaan hom kan help. Dis fantasties die pad wat jy gestap het. Maar die beste nuus van alles is, jy sit vanmôre hier. Hy het jou vrygemaak. Dis die beste nuus. Hy het jou vrygemaak. Daar is 'n kans vir jou en vir my. Maar ons sit met daai verwyte, Here. Ek het geval. Here, ek het geval, daar's nie vir my vergifnis nie. Want ons het mos ongelukkig daai lelike ding by ons. Dat ons hou mos vir ewig iets teen iemand. Ons hou mos vir ewig iets teen iemand. Ons sê, nee, ek vergewe hom, ek gaan nie vergeet nie. Kom, ek sê vir jou, jy vergewe ook nie as jy nie 'n poging aanwend om te vergeet nie. Ek het dit gesê, ek wil dit weer vanmôre sê, ek voel is nodig. Ek sit by geleentheid, ek het ook maar bad lewe gehad vroeër, en dinge aangevang wat ek nie moes nie. En ek sit by geleentheid, is besig om so te ry, en ek bid, ek sê, ag Here, ek weet dit is verby, maar dit speel mos maar so voor jou verby. En dis ook maar die duivel wat my weer wil aankla op dit. En ek sê, ag Here, ek wil net sê, ek is weer 'n keer jammer vir wat ek gedoen het in my lewe. Ek sê, ek is regtig jammer. Die Here sê vir my, vir wat? Dit is so antwoord wat ek nie verwag het nie. Ek sê, Here, vir al daai goed wat gebeur, hy sê, vir wat? Wanneer? En ek besef, my God hou nie boek van dit nie. Hy het my vergewe. Vir hom het ek dit nog nooit gedoen volgens sy riglyn nie. Volgens sy boekies is ek skoon. Hy het vir my 'n nuwe mens gemaak. I am a new creation. I am a soul set free. The old things has passed away. I'm born again. Hallelujah. Ek is nou in Christus en die verlede het nie hou vas op my nie. Ek wil vanmôre vir u sê en ek wil my haas om klaar te maak, kind van die Here. Moenie laat die vyand jou langer boelie oor mistakes en foute wat jy gemaak het nie. Dit wat jy gedoen het in die verlede is verby, jy kan niks daaraan doen nie. Maar jy kan vandag 'n keuse maak om te sê, Here, ek gaan vorentoe. Moenie laat die slang inkom en vir jou wil herinner van jou foute nie.
Moet die lui slang jou wil in een nieuwe fout intrek nie, want jy het mos nou geleer, nee. Kijk, ek het een swakheid, eindelijk een paar, maar een grote. Ek het een erge groot swakheid en een geveg in my binnenste met iemand wat, ek moet het nou mooi stel dat ek die moeilijkheid kry nie, met minder slim mense. Ek het een probleem met dit. Ek sukkel met iemand wat spesiaal is, wat nie wil fokus nie. Ek post by geleentheid op my blad, sê mense, pas op vir hierdie scammers. Die een vrou tik haar pastoor, gelukkig, ons is nie so dom nie. Net onna, kom en die scammer, stuur vir my een WhatsApp. Ek het vir jou goeie nie, sê, sê, okay, ek stuur een WhatsApp. Ek verloor dit. Nou terug te kom na toe, ek het nou al mense gesien, ek dank die Here van hulle het verbeter. Maar ek het nou al mense gesien, wat daar kan nou een draad in hulle pad wees. En elke dag sal ek kom en trippel oor die draad. Die eerste dag gebeur dit. Die tweede dag is het nie veronderstel om weer te gebeur, maar nou gebeur het weer. Nou trippel het weer. En so by die vierde dag, nee Ben, raak het nogal erg, en trippel het weer. Ek wat nou, ek terg nou vir Ben, het met hom ook al gebeur, maar hy, dankie Here, ek het baie gebid vir sy oe, hy kyk nou al mooi. Maar in elk geval, nou sien jy die mense en hulle trip weer. Dan denk ek, ergens moet jy dink, tel op jou voet, sommer voor die tyd. Nou wat ek vir jy daardoor wil sê, baie mense gaan deur omstandigheid, hy stamp sy kop kliphard, maar môre gaan hy weer daardoor. As jy mos nou uit een huwelik uitkom wat jou man jou gepanelbeet het, die tweede keer as hy, jou man net sy vuisie maak, dan moet jy al vir hom sê, laat jy ry boetie. Amen. As jy mos nou uit die verhouding kom, wat jy sien, ek het seer gekry, dan gaan soek ek mos nie nou net weer op nie. Dan moet ek mos nou leer en sê, Here, ek bid nou vir u, help my. Ek moet eers gesond word voordat ek in volgende verhouding gaan, want anders val jy makkelijk weer jouself te gat. As jy een keer finansies verloor het, deur 'n oorhaastige besluit, moet nie gaan belê by elke ou wat vir jou vertel, jy gaan op Bitcoin geld maak nie. Dit is nonsens. Dit is nonsens. Wag op die Here. Wag op die Here. Pas op vir die slange. Pas op vir die slange, want hy is listig. En weet jy wat's hartseer? Hulle is besig om die kinders van die Here te probeer vang. En ek wil vandag vir julle sê, Godse genade is vir jou genoeg, al het jy hoe hard geval. Maar die Here se plan is ook nie dat jy moet aanhou val nie. Daarom sê hy, bely en laat staan. Ek kan nie vir ewig wil bely nie, ergens moet jy laat staan. As jou man oor die touw getrap het, is fantasties as jy oor jou hart toe om te vergewe. Maar jete, as jy vir my by die sewende vrou sê, jy vergewe hom steeds, dan denk ek, jy kort ietsie. By geleentheid is daar 'n man wat gevang word, en die ouens sien oor die hotel, die straatvroukie op daar in Pretoria, en die man bel die vrou, die ou gaan en hy soek die, sy registrasienommer op, en hy bel die huisnommer en die vrou tel op, hy sê vir haar, hoor die mevrou, ek wil net vir jou sê, ek wil nou nie jou skok of so nie, maar ek wil hê jy moet dit weet, want ons is bang, jy tel siektes op. Ons het jou man gesien, hy tel straatvrouens op. Sy sê, ag, alweer. Sê ek, nee, vir soeke mense is daar nie pille nie. Nie dokter of die apteek het pille vir soeke mense nie. Daar is erns wat jy 'n streep trek. Want as iemand sien, hy kom aanhoudend weg met het, gaan dit 'n gewoonte raak wat hulle gaan vorm, en hulle gaan nie van hulle nonsens ophou nie. Skies is harde woord vanmôre, maar ek wil vandag vir jou sê, die Here wil ons vry maak, maar jy moet ook wil vry kom. Amen? Ek sluit met hierdie boodskap. Genoeg is genoeg as God in het is. En wat ek het, is meer as genoeg, want God het vir my gegee. Wat ek is, is genade, en wat ons het, is geleen. En ek wil vir jou sê, daar is meer as genoeg, vir my en vir jou vir die dag van môre, as ons op God vertrou. Moenie laat die vyand kom roof, dit wat die Gees van die Here vir jou bestem het nie. Al maak jy 'n fout, God vergewe jou. Maar hou op om die fout te maak, want die duiwel gebruik het teen jou later,
om vir jou te laat voel, jy is nie goed genoeg nie. Ek sluit met dit. Dieselfde slang wat jou in die moeilikheid inbring, is die slang wat jou gaan verkoop. Is die slang wat vir jou gaan lag, wanneer daar nie vir jou antwoord is nie. En ek wil vandag vir jou sê, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. Hy kyk wie kan hy verslind. En as ons waaksaam is, sal God ons bewaar. En God sal ons optel. En as hy my verlede voor my gooi, kyk vir hom sê, kyk nie deur die bloed. Die bloed van Jesus verlos van Satans mag. Sy bloed maak slawe vry. Die grootste sondaar maak hy rein. Sy bloed verlos vir jou en my. Kom ons gee hom eer vanmôre. Amen.